Ek hoor gereeld met boere wat sê, daar is nie 'n manier wat jy vir jou boerdery kan 'n begroting opstel nie, want hoe die hel moet jy weet wat jy gaan kry vir jou produk, want jy is nie in beheer daarvan nie. Ek het nou die dag met 'n man gepraat, ons was daar by 'n funksie gewees, toe gesels ons sommer so oor dit, en toe sê hy vir my, maar hy raak so de moeren vir sy bankbestuurder, want hy wil gedurig by hom 'n kontantvloeistaat hê, en hy weet nie, hoe moet hy 'n kontantvloeistaat opstel, as hy nie weet, wanneer hy sy goed gaan bemark, en wat hy gaan kry vir dit nie. En dit is onmoontlik om dit te doen vir 'n boerdery. Nou, toe ek so 'n bietjie met hom gesels, toe kom ek agter, maar dit is eintlik maar net, hy weet nie regtig hoe om dit te doen nie. Hy is nie heeltemal seker om dit te doen nie. So, welkom by hierdie video. As dit jou eerste keer hier is, ek is Bram Kutse en ek is al vir meer as 30 jaar betrokke in die skaap en wolbedryf in Suid-Afrika. Nou in hierdie video gaan ek 'n bietjie kyk na hoe om jou finansies te bemeester. Wat is dit wat jy benodig om 'n kontantvloeistaat op te stel vir jou boerdery, en dan hoe om dit effektief te doen, en ook sodat jy kan syfers kry wat jy kan vergelyk met jouself en met medeboere. So die eerste ding wat jy moet gaan doen of kan gaan doen is jy moet 'n finansiële ontleding gaan doen van jou boerdery. So my voorstel sal wees dat jy na jou boekhouer toe gaan, en dan moet jy vir hom gaan vra, jy soek jou vorige jaar jy moet jou vorige jaar se finansiële syfers kry, en dan is dit belangrik dat jy daai finansiële syfers vir jou gaan orden, sodat jy kan vir jouself 'n prentjie kry. Nou die eerste ding wat jy moet doen is, jy moet jou boerdery inkomste gaan uitwerk vir jou verskillende vertakkings op jou plaas. So jy moet gaan sê, as jy 'n skaapvertakking het, en as jy 'n beesvertakking het en 'n gewasvertakking het, dan moet jy gaan uitwerk presies wat is die inkomste wat jy vir elkeen van daai vertakkings kry. So kom ons vat die skaapvertakking as 'n voorbeeld. Jy moet gaan sê, dit is al die skaap wat ek verkoop het in hierdie finansiële jaar. Dis die geld wat ek daarvoor gekry het. Dan moet jy ook in berekening gaan bring, wat is die skaap wat jy geslag het, die waarde van die skaap wat jy geslag het vir die huis, vir jou werkers, en skaap wat jy dalk vir jou familie uitgedeel het, vir jou kinders. Al daai skaap moet in 'n waarde omgesit word, 'n produkwaarde. Dan moet jy dit bygesit word by die verkope. Dan moet jy gaan aftrek al die vee wat jy aangekoop het deur die jaar. Al die skaap wat jy aangekoop het moet afkom. En dan moet jy ook gaan bytel die verskil tussen die beginvoorraad en die eindvoorraad van jou vee. Nou baie boere sien ek wat hulle hou ongelooflik goed rekord van hulle vee getalle. Maar as jy vir hulle vra van die waarde van die vee, dan weet hulle nie eintlik regtig nie. So jy moet gaan, en dan moet jy vir jou 'n beginvoorraad hê van jou vee. En dit is nie die beginvoorraad wat die boekhouers het. Die boekhouers werk op landbankwaarde van R6 per ooi. Jy moet 'n fisiese waarde, so jy moet 'n waarde gaan sit vir jou ramme, jy moet 'n waarde gaan sit vir jou ooe, vir jou jong ooe, vir jou ou ooe, vir jou speenlammers, vervangingsooitjies, hamels, wat ook al jou kudde samestelling is. Jy moet 'n waarde vir elkeen van daai eenhede gaan sit. Jy moet 'n waarde kry wat vir jou jy moet 'n realistiese waarde kry vir daai spesifieke kategorie skaap. En dan bereken jy jou beginwaarde op daai kudde samestelling wat jy het. En dan aan die einde van die jaar moet jy weer jou veegetalle hê van daai spesifieke tipe diere samestelling, en dan gebruik jy daai selfde waarde. En nie ander waarde gebruik jy daai selfde waarde. En dit is dan die begin en eindvoorraad van jou vee. Dit is die verskywing. En dit tel jy dan by jou produkinkomste. So beginvoorraad of minus eindvoorraad. Want dit kan gebeur dat jou beginvoorraad hoër is as wat jou eindvoorraad was, dan het jy diere dan het jy 'n wins gemaak. Dit kan wees dat jou eindvoorraad laer as jou beginvoorraad is, met ander woorde van jou voorraad verkoop van die vorige jaar, en dit gaan dan 'n verlies wees. So is belangrik dat jy daai dan in aanmerking neem. Nou as jy dan jou bruto boerdery inkomste bereken het vir jou skaapvertakking,
Dan moet jy dieselfde gaan doen vir jou beesvertakking. En dan moet jy ook dieselfde gaan doen vir jou gewasvertakking. Dit is die vertakkings, of dalk het jy 'n gastebesigheid, of wat jy ook al op die plaas het, wat jy spesifiek kan isoleer en sê, dit is die inkomste. En dan as jy dan die vertakkings, bruto inkomste bereken het, dan moet jy vir elke vertakking die uitgawe gaan bereken. Nou wat is daai uitgawe? Ons praat van direkte kostes, met ander woorde, alle kostes wat jy direk kan toedeel aan daai spesifieke vertakking. Soos veemedisyne, skeerkoste byvoorbeeld, KI koste, as jy veilingskoste gehad het, of as jy sê nou maar soos 'n teelersgenootskap waar jy behoort, waar jy 'n lidmaatskap vir jy betaal, vervoerkoste spesifiek vir daai voerkoste spesifiek vir daai, alles wat jy direk kan koppel aan daai spesifieke vertakking. Dit is jou direkte koste. En dan gaan jy daai aftrek van mekaar, jou bruto marge word dan so bereken, as jou bruto inkomste minus jou direkte koste gee dan vir jou bruto marge op daai vertakking. En dan tel jy die bruto marges by mekaar van elke vertakking en dit gee vir jou bruto marge vir jou boerdery. So nou kan jy verder gaan en gaan sê, nou kan jy begin rondspeel. En sê, ek het soveel hektare toegeken vir elke vertakking, of die skaapvertakking het soveel oeye, die beesvertakking het soveel teelkoeie. Nou kan jy gaan uitwerk, wat is jou inkomste per ooi of per koei, of jy het soveel hektare toegeken aan daai vertakking. Sê nou maar jy het 3000 hektar toegeken aan die skaapvertakking, dan gaan deel jy die bruto inkomste die hektare, dan weet jy, of jy het soveel bees hektare, dan gaan, nou as jy in meeste gevalle bewy die boer mos nou maar die plaas met skaap en bees, maar dan moet jy net die verhouding gaan werk tussen hoeveel groot vereenhede het jy in terme van bees en hoeveel groot vereenhede het jy in terme van skaap of klein vereenhede. Jy moet die verhouding gaan kry en dan deel jy jou grond wat bewy word deur daai diere in daai verhouding toe, sodat jy dan die regte som per hektaar kan maak. So, en dan kan jy nog diverse boerderyinkomste ook hê, en diverse boerderyinkomste is maar goed wanneer jy sê maar arbeid uitverhuur waar iemand jou voor betaal wat nie spesifiek aan 'n vertakking gekoppel kan word nie, en dit is 'n diverse boerderyinkomste. So nou jy jou bruto marge, boerdery bruto marges per vertakking bereken, so dit gee vir jou 'n baie goeie idee van wat is jou inkomste dan gewees per ooi of per bees of per so, en dit sal ook vir jou dan 'n goeie inkomste idee gee wat is jou bruto inkomste gewees per hektaar vir daai boerdery vertakkings van jou. So nou kan jy gaan begroot, nou kan jy gaan sê, afhangende van die pryse wat nou, hoe lyk die huidige pryse teenoor die vorige jaar se pryse, as dit min of meer dieselfde is, dan word jou inkomste min of meer dieselfde te wees. As die pryse 'n bietjie hoër is, dan kan jy aanpas, 10%, 20%. Of jy kan verskillende scenario's gebruik. Jy kan sê, as die prys dieselfde is, dan is dit die bruto boerderyinkomste. As die prys 10% hoër is, dan is dit die inkomste. As die prys 20% hoër is, of as die prys laer is, dan is dit die inkomste. Nou het jy 'n idee van wat is daai bruto marges van jou. Nou moet jy gaan uitwerk wat was jou oorhoofse koste gewees. Nou moet jy al die oorhoofse kostes van jou boerdery bymekaar gaan tel, en dit sluit uit jou bestuursvergoeding wat jy aan jouself betaal het, en dit sluit uit jou kapitaalrente en jou huur van grond of huurpag. Dit word uitgesluit. So dit is aan al jou oorhoofse kostes, soos elektrisiteit, brandstof, jou arbeid, enige ding wat nie spesifiek toegedeel kan word aan 'n spesifieke vertakking nie, raak dan jou oorhoofse kostes. So, en as jy dan jou oorhoofse kostes gaan uithaal het, dan kan jy sê, right, vir my boerdery was dit die oorhoofse koste gewees vir die jaar. So gaan my oorhoofse kostes, het die kragrekening op, het brandstof opgegaan, hoe lyk daai uitgawe gedeelte? Gaan dit hoër wees of jy kan dit aanpas? Jy kan dit 'n bietjie bysit daar, so sê jy sit dit, maak dit 10% meer en sê my oorhoofse koste gaan 10% meer wees. Nou het jy 'n begroting vir jou oorhoofse kostes. Jy kan ewen elke afdelingkie kan jy gaan begroot voor. Dan as jy 'n kontantvloei staat het, dan moet jy gaan kyk, okay, waar het hierdie goeders wat gebeur elke maand, is dit dieselfde aftrekking elke maand, of is daar sekere goeders wat
op sekere maande hoër is en laer is, of as daar sekere goed wat net 1 of 2 keer 'n jaar gebeur, jy sal weet waar gaan daai koste af, dan is dit die plek waar jy moet gaan insit, as jy jou kontantvloeibegroting vir die maand gaan doen. So dan kom jy by jou netto boerdery inkomste uit, en dan is dit maar net, wat gaan jy vir jouself betaal, of as jy dan nie vir jouself geld betaal nie, wat is jou huur of kapitaalrente wat jy moet betaal, en huure wat jy moet betaal, en dit gaan jou bring by jou boerderywins. En na boerderywins is dit maar kapitaalbetalings wat daar moet afgaan, en ek dink as jy dit tot op daai stadium vir jou bankbestuurder kan gee, dan is jy 100% reg om dit tot daar te doen. Maar dit is dan hoe jy daai berekeninge moet gaan doen, om daar uit te kom. En as dit kom by vergelykende syfers, dan is dit ook belangrik dat jy dan elke jaar moet jy dieselfde somme gaan doen. As jy jou finansiële jaar se syfers vat, jy moet dit gaan bereken, en dan moet jy dit elke jaar deur dieselfde gemeene deler deel. So jy moet dieselfde hektaar of dieselfde teelooie, jy moet dieselfde metode van berekening gebruik om dit te kan doen. En dan kan jy jaar op jaar vergelyk, en nou begin jy data opbou wat vir jou kan help om dan sinvolle besluite te neem vir die toekoms. Hoe meer data jy het, hoe meer sinvol kan jy daai besluit neem. En dan as jy dan nou uit hierdie data wat jy nou getrek het van jou finansiële state af, nou jy vir jou kontantvloei staat opgestel in terme van jou inkomste uit jou boerdery. En met boerdery inkomste is dit gewoonlik, dit is nie maandelikse inkomste nie. Daai inkomste kom 1 keer 'n jaar, of dit kom elke 6 maande, afhangende van wanneer jy jou ooe verkoop, afhangende van wanneer jy jou speenlammers verkoop, wanneer jy ramme verkoop, daar's verskillende stadiums, maar jy sal amper binne 'n maand weet waar daai inkomste gaan kom, want jy gaan weet wanneer jy ooe gaan verkoop, jy weet wanneer jy min of meer jou speenlammers gaan verkoop, en dan kan jy daai kontantvloeistaat van jou opstel op waar jy verwag dit moet gebeur. En dan het jy ook mos nou jou uitgawes, die direkte kostes verbonde aan jou skaap, dit weet jy, wanneer het jy hoeveel skaap op jou plaas, so jy kan jou getalle, wanneer lam jy, hoeveel speenlammers min of meer daar gaan wees, hoeveel teelooie, wanneer ent jy, wanneer doseer jy, so jy kan dit gaan uiteensit, so jy presies weet wanneer jy daai koste gaan aangaan, wanneer gaan jy kruipvoer gee, wanneer gaan jy vir jou ooie sekere tye kos gee. So jy kan dit gaan beplan en sê, dit is die koste, dit is my voerkoste, dis hoe ek dit gaan opdeel. En dan jou oorhoofse koste is, hoofsaaklik is dit maandelikse kostes wat deurgaan elke maand, is en dit maklik om dit uit te werk. En dan het jy 'n kontantvloeibegroting vir jou van Januarie tot Desember, of van jou finansiële jaar van Maart tot einde Februarie, of van begin Junie tot einde Junie die volgende jaar. Dis jou kontantvloei. En al wat jy nou moet gaan doen is, nou moet jy maandeliks jou inkomste en uitgawes gaan monitor, en dan moet jy dit neerskryf teenoor jou begroting. En as daai begroting se werklike syfers nie loop soos wat jy het begroot het nie, dan moet jy 'n regstelling maak. 'n Begroting is nie 'n vaste ding nie. Dis 'n lewendige dokument. So as die goed nie gebeur soos wat jy begroot het dat dit moet gebeur in terme van inkomste, as die inkomste later gaan kom as wat jy dink as wat jy begroot het dit gaan kom, dan moet jy dit skuif. Dan moet jy daai regstelling maak, sodat jy die volgende plan kan maak, of dat jy jou volgende skuif kan maak. So jy moet voortdurend daai goed in ag neem, jy moet voortdurend tred hou met dit. So jou kontantvloeibegroting moet heeltyd opgedateer word, sodat jy seker maak, jy is op lyn. Dit is maar die manier hoe jy dit kan doen. En so uit dit uit, kontantvloei help vir jou op jou maand tot maand basis om te bestuur. Dit help vir jou om kwartaalliks regstellings te maak in jou besigheid, en dit help ook vir jou om jou syfers te verstaan. En as jy daai syfers verstaan, dan kan jy dit, die beste is vergelyk dit met jouself jaar op jaar of kwartaal op kwartaal. En as jy dit dan met medeboere wil vergelyk, is dit belangrik dat jy seker is dat daai boere, as jy deel is van 'n studiegroep of van 'n mentorgroep, dat daai boere hulle berekenings presies dieselfde doen as wat jy joune doen. Dat hulle samestellings min of meer dieselfde is as jou samestellings. Want as daai goed, as dit uitlynend is, dan kan jy dit nie regtig met mekaar vergelyk nie. Dan gaan jy die verkeerde syfers kry.
dan in terme van finansiële syfers. Jy kan dalk goed soos besettingssyfers en kondisie en effektiwiteit en landpersentasie en daai tipe goeders, dit kan jy vergelyk met mekaar. Dit is makliker om dit te doen, maar as dit spesifiek by syfers, bruto marges per hektaar of per kleinveenheid of so, dan is dit nie so maklik om daai vergelykings te tref nie. So dit is maar hoe jy dit moet doen. As jy hulp nodig het in terme van hierdie goeders oor jou finansiële syfers en hoe om dit te verstaan. Ek het 'n e-boek geskryf, werkboek, handleiding, die 3 pilare van winsgewende skaapboerdery. Jy kan dit in die hande kry, reg onder hierdie video is daar 'n skakel wees wat sê die 3 pilare van winsgewende skaapboerdery. Gaan klik net op daai skakel en dan kan jy hierdie handleiding teen 'n minimale bedrag bekom wat vir jou sal help om hierdie goeders te implementeer wat ek nou oor gepraat het. Ek hoop dit sal vir jou van waarde wees en as jy meer wil leer oor stelsels in jou boerdery, gaan klik op die video wat nou op die skerm verskyn.